Andrè, wat maak jy meneer? Yes, so we berg. Nee, ek is gou net besig met 'n vinnige inspeksie. Ek gaan gou die kar gaan demo vir 'n kliënt. En so ek maak net seker ek weet waar's wat en wie's waar en so meer. Het al my daks in 'n rol. Net seker maar dat die bonnet oop wyn, jy weet. Ons kan niks trou deur daar nie. As genoeg petrol in, dat ek net check hier agter by die engine. Is alles al reg? Ja. Dis maar dis nou maar 'n snaakse karretjie. Wat is dit? Man, is ou Bajaj. Is 'n cutie pie. Ek noem hom sommer die cutie pie. So ja. Vinnige stat is 'n 200cc motortjie wat hy in het. Ag, jy laat maar sien 200cc motortjie wat hy in het. So moet nog nie verwag dat hy gaan trofees wen saam met Max Verstappen en hulle en so meer hè. En dan wat lekker is van die kar. Topspoed 75 km per uur papa. 75 km per uur. Nog 'n interessante feit is die feit dat die kar, glo dit of nie, het actually 'n 5-spoed radkas in. Hy het 'n 5-spoed radkas in. As jy nou reverse stel, dan sit jy maar 6 gears, né? Maar nie te min. En hy gee jou 30 km op 'n liter petrol. Met die brandstofverbruiker wat is wat dit is. En met Eskom wat doen wat hulle doen. Mr. Delivery, hier is jou antwoord. Okay. Right, mag ek inklim? Oh, sorry. Hier is toe. Dat kom ek aan 53 doen hier so. Ja, ek moet net eens die sleutel inkry. As die sleutel is in. Okay, sorry, my kop het in die aircon gekap. Dis maar lekker klein op binne. My maat. Hy daarom 'n fan. Hy daarom 'n fan. Wag, wat ek inklim in jou join, man. Ja, kom join my papa, kom join my. Jan, ek is in my yes, dis maar naby hier. Ja, nie touch raak jy asseblief hoor. As jy reg, captain. Ja, kom ons gaan. Ek moet die aircon aanset dis. Hierdie karretjie net. Was nou, is nou kyk hoe net dis op. Ek kan nooit sê is in 'n panare nie. Want hy draai sommer net so. Op het tikkie op soos die ou mense destyds gesê het. Nee, hy loop staan, draai sommer op 'n suspens. Kyk nou net daar so. Poos vir wie? Poos vir wat? Sommer so in die driveway. Sommer so in die driveway. Wanneer? Kyk. Hier hoef jy nou daarom nee, regtig nie. Sorry. Technical error. Nou, regtig nie. Ja, anyways, een van dit is. Die loop by ons nou. Hey, papa! Oh, mama! Kijk net daar zo, kijk net daar zo, kijk net daar zo. Ik kan iets cooler als ik kan. Haha! Ja, kyk, my toetsbestuur het daarom al kyk gegaan. Ek gaan nie klaar oor dit nie. Dit is 'n bietjie warm gewees vandag, jy sien die son skyn so ja.